Nou ek gaan vanoggend met julle gesels oor die heel belangrikste beginsel in elke persoon op aarde se lewe, naamlik die lewensbeginsel van geloof. Net voor dit besef ek dat mense sit met 'n wanpersepsie en vrees oor die goed wat ons praat oor hoe die denke werk, né? Na aanleiding van my advertensie vir die 17de Mei wat ons 'n werkswinkel in Pretoria gaan aanbied. Die advertensie sê nogal, leer die krag van jou denke. Create jou eie lewe. En dan sê ek ook daar, as jy jou lewe wil verander, moet jou denke verander. Nou ons gaan nou na alles gou vinnig hierna kyk. Net dat jy verstaan, hoe werk die lewe? Hoe werk geloof in ons lewe? Nou die hartseer is, ons het net in die kerk, of kom ek praat van my, net in die kerk gehoor van geloof. Geloof in God, geloof in die Bybel. En dit is jou vertroue in God, jou vertroue in die Bybel, wat nie verkeerd is nie. Maar daar's 'n ander aspek ook, né? En dit is wat elke persoon op hierdie aarde se hele lewe beheer en bepaal en wat deur elkeen gebruik word om hulle lewe te create. Nou kom ek verduidelik nou mooi. Kom ons vat dan die teks in Hebreërs 11 vers 1, wat hy sê, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat jy hoop, 'n bewys van die dinge wat jy nog nie sien nie. Nou eerstens is vaste vertroue op die dinge wat jy hoop, 'n bewys van die goed wat nog nie in die fisiese sigbaar is nie. Nou daai woordjie hoop, ek kan vir jou duidelik 'n paar voorbeelde selfs uit die Bybel uitgee. Daai hoop praat net van een ding. Jy het oor elke aspek in jou lewe 'n vaste prentjie en 'n storie, dit wat jy praat, positief of negatief. En dis hoekom, dit is presies met geloof. Geloof is 'n vaste vertroue op die prentjie en die storie in jou kop. Maak nie saak oor wat jy positief of negatief, al sien jy dit nog nie manifesteer in die fisiese nie. Nou kom ek vat net 'n voorbeeld. Daar sit hoeveel mense met baie uitdagings, gesondheidsuitdagings, né? Sit miskien met kanker. Dit is 'n diagnose wat gees en die meeste keer as jy kanker of siekte hoor, dan is dit fataal. Dis nou klaar. Nou wat gebeur? Nou begin hulle te bid, ag Here asseblief, kom genees my. Here, ek staan vir u genesing. Here, en dis 'n mooi gebed, niks fout daarmee nie. Maar ek sê dit baie keer en ek wil hê jy moet eerlik met jouself wees. Gaan skryf dit neer. Vir hoeveel goed het jy al gebid en gebid en gebid? Nee, honderde wat jy nie die oplossing kry nie. Dan's daar klomp verskonings hoekom jy dit kry nie. Ja, dis nie die tyd nie of die seisoen of wat ook al. Alhoewel daar gesê word God se tyd is nou en jy het dit reeds. Nou is daar een ding wat die gebed beantwoord word en dan getuig hulle oor, kyk hoe God hierdie gebed beantwoord en dit is fantasties, ek skiet dit nie af nie. Maar hoekom is ons ervaring so min van hierdie wonderlike deurbrake? Omdat ons nie geloof verstaan nie, die beginsel van geloof. Nou onthou, toe hierdie aarde begin bestaan het, voor godsdienst, voor geloof nog ontstaan het, was die beginsels daar. Swaartekrag was daar. Of jy daaraan glo of nie, dit is daar, dis vas, né? Geloof is 'n vaste beginsel wat elke persoon se lewe ran op hierdie aarde. Want dit gaan oor, jy het 'n persepsie en 'n idee en 'n prentjie oor elke ding in jou lewe, of dit gesondheid, fisies, verhoudings, wat ook al is, jy het jou prentjie. En jy het 'n sekere vertroue in jou prentjie, positief of negatief. As jy glo, ek het hierdie kanker, en ja, dit is fataal, en die dokter sê dis stage dit, en stage dit, en jy sien dit, en praat dit, en dink dit, dan is die kans 99% dat dit net daai pad gaan stap. Maar aan die ander kant sit jy in die oggend en sê, Here, ek gee my liggaam vir u. Here, ek wil hê u my genees, of wat jou gebed ook al is, en ek staan vir u genesing, dankie. En dan gaan jy voort, en die res van die dag praat jy vertel vir almal van jou situasie, jy vertel vir almal wat sê die dokter, en jy vertel vir almal van jou simptome, en almal wil weet, hoe voel jy nou? Ek voel nie lekker nie. So waar is jou fokus, jou vertroue? Wat jou prentjie? Ek het kanker. Ja, dis in die fisiese, die feite en die realiteit is, dit is so. Maar dis hoekom ek gesê het, Jesus het net een doel gehad op aarde, en dis om aan die mens te kom demonstreer wie ons is, wat ons volle potensiaal is, met die volheid van die bron wat in ons is. Almal op hierdie aarde kom uit dieselfde bron, bevat dieselfde bron, maar, soos ek al baie keer sê, in ons siel, in ons denke, is ons verdraaid, en ons kom nie daarby uit nie. Dis hoekom ek sê, as jou lewe wil verander, moet jy jou denke verander. Hierdie siel moet 'n revamp kry, né? Nou,
sit mense en al wat hulle praat is hulle praat hulle situasie. Gaan kyk weer wat ek sê. Die voorbeeld van Jesus hy honderde wonderwerke gedoen waarvan ons net van 'n paar weet. En nie een van sy wonderwerke het 1% feit en realiteite in nie. So die magic, van daai goddelike belewenis, van daai miracle van 'n deurbraak, lê 100% gedistansieer van die fisiese feite en realiteite. En dis waar ek en jy in vasgevang sit. Ons sit vasgevang in hierdie feite en realiteite. Want die dokter het dit so gesê. Nou voel ek dit in my liggaam ook. En ons kan aangaan. Ek kan vir jou baie voorbeelde sê. En dis hoekom dit is nie waar die deurbraak lê nie. Die deurbraak lê in wat dink jy? Wat is die storie? Wat is die prentjie in my kop wat ek het? Of dit nou oor hierdie diagnose is, of dit oor verhouding is, of oor my werk, of wat ook al. En hoe dit dan werk, is ek en jy moet in 'n situasie kan kom, waar ons die oplossing, dit wat ons graag wil hê, die genesing, die deurbraak, wat ons ook al soek, afgehandel sien, 'n vaste vertroue, en die prentjie in die storie in my kop moet wees, ek sien my as absoluut 100% gesond. Maar nie net sien nie, ek moet dit begin te voel. Ek moet daai gevoel in my kry. Hoe sal ek wees as daai gesondheid 100% daar deurgebreek het? Hoe sal ek dink? Hoe sal ek praat? Hoe sal ek optree? En ek moet klaar in geloof die afgehandelde deurbraak, die afgehandelde prentjie sien, praat, voel. Al het ek nog geen bewys in die fisiese nie. En dis geloof. Maar nou sit ons, of ons nou bid of praat of wat ook al, ons praat die mooi goedjies oor, ja, God het die vermoë, die gesondheid is hier, maar omdat ons nie in geloof stap nie, in hierdie beginsel van geloof wat sê, ek is klaar in die afgehandelde, ek sien dit afgehandel, absoluut daar's by my geen twyfel nie, ek steur my glad nie aan die fisiese nie. Ek sê nie daardeur jy moet nie jou pille drink of jou goed doen nie, maar dit is nie my fokus nie. My fokus, ek doen in die fisiese wat ek kan, maar ek besef, die genesing, die miracle, die magic, lê in 'n heel ander dimensie. En ek moet oefen om my daarin te kry, om te kan sê, ek sien die prentjie, die storie van die afgehandelde, asof dit reeds so is. So, ek kan nie meer vir elke een sê, hoorie, ek voel vanoggend nie lekker. Ja, jy voel dalk nie lekker nie. Hou dit vir jouself. Gaan in dankbaarheid en sê, ongeag wat ek hier voel, dis nie wie ek is nie. Ek is gesondheid. Ek is dit. En ek sien dit. En ek praat dit. Ek voel dit. Al maak jy 10 keer in 'n minuut daai keuse. Dis is ons groei in ons geloof. Dis is ons groei in hierdie afgehandelde magic wat reeds binne in ons is. En dis hoekom ek wil sê, daar is krag in jou denke. Die Bybel sê, soos jy dink, wat jy praat, sal jy beleef. So wat sê hy? Jy create jou belewenis. So as jy jou lewe wil verander, moet jou denke verander. Ons moet dit in lyn kry met die bron wat in ons is, die potensiaal wat in ons is. En dis nie 'n geestelike oefening nie. Nee, dis 'n fisiese oefening wat ek en jy elke dag moet doen. Dis nie net vir ons uitdagings, ons krisisse nie. Dis in elke situasie as jy opstaan in die dag, dan kan jy so maklik dink, wat is hierdie moeilike vergaderings? En ek wil nie saam met daai ou sit en gesels nie, want hy stry altyd. Of jy kan opstaan en sê, Jesus, wat 'n fantastiese dag. En jy sien in geloof, die beginsel van geloof, wat jy graag wil hê. En jy stap in daai afgehandelde prentjie. Jy voel dit klaar asof dit gebeur het. Nou sê mense, Henny, dis nou positive thinking. Nee, Henny glo nie aan net positive thinking nie. Want net positive thinking werk nie. Anders kon ons almal net op die bank gesit het en gesien het hoe die geld inrol. Nee, glad nie. Dis nie hoe dit werk nie. Ja, daar's 'n positiewe prentjie en 'n storie in my kop, maar ek moet sorg dat ek daarby bly. Daar's verantwoordelikheid, daar's dissipline, daar's aksies. As ek ervaar ek moet iets doen, dan moet ek dit doen. So dis hoekom ek praat van kreatiewe denke, creative thinking, not positive thinking, creative thinking. Ek moet begin besef dat alles wat ek nodig het is reeds in my. Ek is een met die bron en hoe meer ek in alignment met die bron kom, en dit sien en voel en dink en praat en reageer, al sien ek nog niks in die fisiese nie, hoe gouer kan hierdie goed deurbreek in my lewe? En dit is soos geloof werk. En dis hoekom ek weer vir jou wil uitnooi. Kontak my die 17de Mei. Daai oggend is ons in Pretoria en gaan ek oor hierdie lewensbeginsels praat wat ons lewe radikaal kan verander. En dis my en jou keuse.
Want ek en jy kies waarop ons fokus. Ek en jy kies wat ons praat. Ek en jy kies wat ons dink. So ek kan nie heeltyd die fisiese negatiewe omstandighede wat ek nie wil hê praat, maar aan die een kant het ek so groot hoop en begeerte dat die deurbraak moet daar kom nie. Nee, jy kry nie wat jy wil hê nie. Jy kry wat jy is. Wat is die prentjie in jou storie? Hoe sien jy jouself? Dit is wat jy kry. Dis hoekom ek altyd sê, life is not happening to you. Life is responding to you. En weet jy wat? Hoe gouer mense hierdie verantwoordelikheid gaan besef, hoe gouer gaan hulle magic in hulle lewe ervaar. Die magic wat reeds van die grondlegging van die wêreld af in elkeen van ons is. Maar jy weet, mense is so bang. Anders sê, New Age, dan het hulle nie 'n klou waarvan New Age praat nie, né? En dit is geloof, is 'n fisiese beginsel wat ek en jy, elke ou op straat, as hy sy oë oopmaak en hy dink hy binne geloof. Hy het 'n prentjie en 'n storie oor alles en dit sal hy beleef. So, ek nooi jou uit. Kom kuier saam met ons die 17de Mei daai oggend in 'n fantastiese werkswinkel wat hierdie lewensbeginsels vir jou mooi gaan verduidelik. Ek sien uit om julle daar te sien.